van vers 1 af. As daar niks lekkerder as om die woord van die Here voor jou oop te hê. Jy dink, so 1500 jaar terug in die kerk bymekaar gekom en wat was voor hulle oop? Niks. Hulle het nie dit gehad wat ons het. Vandag het ons die ongelooflikste voorreg om die woord voor ons oop te hê, elkeen van ons. Ek meen, daar was geskrifte gewees en die skrifte is versprei van kerk tot kerk. En dan het die persone wat die skrifte gekry het, dink jy byvoorbeeld in die eerste eeu, vanmôre het ons gehoor, die brief van Galasiërs, is klaar gelees in Galasiërs, hy is vanmôre by ons in die gemeente, en almal weet daarvan, vanmôre gaan ons Galasiërs hanteer, en mense is opgewonde, vanmôre is Galasiërs, hulle gaan Galasiërs lees vanmôre by die kerk, excited, nee, want ek het nie Galasiërs by my huis nie, ek het dit nie in 'n paar Bybels by die huis nie, dit is, wat 'n voorreg, so elke gedeelte, nee, het hulle versprei en hulle probeer om kopieë te maak, maar die hoeveelheid kopieë wat hulle gemaak het nie beteken dat elke persoon die hele Bybel in sy hand gehad het. Jy was maar gelukkig as jy iets gehad het, en so het dit deur die eeue gegaan. En toe met die pers, toe ewe skielik kon mense die Bybel in hulle eie hande hê. Wat 'n ongelooflike voorreg vanmôre, om die Bybel oop te kan maak voor jou, en vandag het ons tot 'n elektroniese apparaat, waarin elkeen van ons kan ons die Bybel lees. Wonderlik, nie? Goed, kom ons raak stil voor die Here. Dit is lekker vir ons om u woord oop te maak. Dit is vir ons 'n fees, want ons weet, Here, ons gaan gevul word. Daar lê 'n maaltyd voor wat deur u bedien gaan word. En dis 'n fees ter feeste. O Here, ons wil bid dat U ons harte ontvanklik sal maak. Here, gee van ons 'n aptyt vir U woord. En dat ons alles daarvan sal opeet, verslind. Want Here, niks is vir ons groter, niks is vir ons belangriker as U woord nie. Daarom, Here, is die begeerte van elke persoon vanmôre, glo ek, is om te sê, Here, spreek deur die woord. Ons bid dit in die naam. Amen. Hebreers 4, vers 1. Laat ons dan vrees, dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat hulle by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus in, soos hy gesê het. Daarom het ek in my toring gesweer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af volbring is. Want hy het eers van die 7de dag so gespreek, en God het op die 7de dag van al sy werke gerus. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Terwyl dit dan so is, dat sommige daarin gaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag, as hy soveel later deur Dawid spreek, soos hy gesê is, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Want as Josua aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna gespreek het nie. Daar bly dis 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in die rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van syne. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van gehoorsaamheid mag val nie, net tot sover. Dit is 'n mondvol. Maar omdat ons 'n sekere gedeelte in hierdie verse wil hanteer, wil ek graag hê ons moet werk tot vers 11 as dit moontlik is vanmôre. Goed. So, ons gaan nie by elke punt stil staan nie. Ek dink van die punte het ons al reeds herhaal, het ons al reeds gesê in vorige preke, maar hier is 'n lyn wat deurhardloop tot vers 11. En ek wil graag hê dat ons hierdie lyn moet volg tot die einde toe. Laat ons vrees. As ek vanmôre 'n opname moes maak, dan wonder ek hoeveel van julle, so as jy die woord vrees hoor, dit aftik as
dis positief. As ons praat oor vrees en ons praat oor om God te vrees, is dit iets waaraan jy dink aan, dis wonderlik. Dis iets wat fantasties is. Om God te vrees is iets wat wonderlik is. Die Bybel, as hy praat oor vrees en om God te vrees, is dit altyd iets wat positief is, wat wonderlik is, wat daaruit voortvloei iets fantasties. Psalm 111 vers 10 sê, die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. Hier's baie mense vandag wat stupid is. En die rede hoekom jy stupid is nie as gevolg van jou IQ nie. Is omdat jy nie God vrees nie. Mense doen stupid goeders, dwaase goeders, omdat hulle nie die vrees van God ken nie. So waar begin wysheid? As ons mekaar moet sê, as jy iemand wil wees wat wys is, jy wil wys wees, waar begin dit? Vrees vir God. Vrees vir God. Kom ons lees weer die Psalm 111 vers 10. Die vrees van die Here is die beginsel van wysheid. Almal wat dit beoefen, het goeie verstand. So, dit gaan nie oor jou IQ nie. Dit gaan oor as jy die Here vrees, is jy slim. Jy is bright. Okay, so, as ons wil kyk wie is die slim mense in die gemeente, dan wil ek weet wie is die persoon wat die meeste die Here vrees. Hy is die wysste. Hy is die slim persoon. En dan sê hy, sy lof bestaan tot in ewigheid. God se lof bestaan tot in ewigheid. Ek het so 'n tydjie terug ek gepraat by die skool en ek het 'n gedeelte hanteer en ek wil nie dieselfde sê oor daai gedeelte nie, maar ek wil daai gedeelte as 'n voorbeeld gebruik sodat jy sien wat gebeur as mense God vrees. En ek het gepraat oor Isak. Hoe Dawid hulle wou verskriklik graag God gehad het in Jerusalem. Dit was waarna Dawid uitgesien het. Dawid weet dat waar God is, hy kan dit sien in die mense lewe, daar waar die ark is, daar waar God is, dit gaan goed. Dit gaan goed daar waar God is. Kyk, so asseblief net gou dat ek net dit sê, moenie dink aan materiële goed. Okay? Dit gaan goed as jy daar is waar God is. Dis waar die ark is, dit gaan goed. En Dawid sê, ek wil hê God moet by my wees. Ek wil hê hy moet in Jerusalem wees, hier waar ons bly. Wil ek hê dat die ark moet wees. En ons ken die verhaal. Hoe hy gaan en hy kry die ark en hoe Isa en die ander priester vat die ark en hulle sit hom op 'n nuwe wa. 'n Nuwe wa. Nie ou wa nie. 'n Nuwe wa. Het hulle respek vir God gehad om dit op 'n nuwe wa te sit. Wou hulle die beste gehad het vir God om 'n nuwe wa te sit. En dan hier gaan hulle. En dan op 'n stadium struikel hierdie karretjie en Isak gaan en hy keer die ark, God slaan hom morsdood neer. Wie wat staan net daarna? 2 Samuel 6. Wie wat staan net daarna? En Dawid het vir God gevrees. Nou, wat dink jy gaan dan volg? As iemand vir God vrees, wat dink jy gaan gebeur? Hy gaan hardloop na sy huis toe, in sy kamer in bly, deur toesluit en sê, hier bly ek nou binne, ek vrees God. Hy kom en hy raak stil voor die Here. En dan gaan hy en hy gaan doen dit hoor. En hy sê vir die manne, hoor hierso, wat moet gebeur is die ark moet gedra word deur priesters. God het dit so bepaal. So daar word 'n paal deurgesteek deur die ark en hulle moet dit dra. En nou is die priesters daar en hulle dra dit. En as hulle 'n paar tree geloop het, dan sê Dawid, "Wow, nou bring ons 'n offer." En dan het hulle offer gebring. En die hele tyd terwyl die ark besig is om vervoer te word, dans Dawid voor die ark. Hy dans. Dis vir hom ongelooflik. Hy dans voor die ark. Nou hoor mooi. Dawid vrees God. Sal jy dieselfde gedagte hê oor Dawid vrees God, maar hy dans voor God? Is dit wat jy gewoonlik dink oor vrees? Die oomblik toe Dawid vir God begin vrees, wat begin in sy lewe te verander? Hy raak opgewonde. Hy raak opgewonde oor hoe groot hierdie God is. Want dis wat vrees doen. As jy vrees het vir God, dan begin jy opgewonde te raak in jou lewe. En jy begin te dans.
moet nie almal dans nie, kyk, maar jou lewe verander in wat? Vreugde. Jou lewe verander in vreugde. En wat sê die vroukie van Saul se dogter, die dogter van Saul wat hy mee getrou het? Wat sê sy vir hom toe hy in die huis kom? Kyk hoe het jy jou vandag gedra. Jy het jouself verneder voor die diensmeisies. Jy sien, as jy vir God lewe, dan gee jy nie om wat die mense van jou sê. Want dis wat God vrees beteken. As jy God begin vrees, gee jy nie meer om wat sê mense van jou nie. As jy nog 'n vrees in jou lewe het vir wat mense sê, dan vrees jy nie vir God nie. En weer eens, is vrees vir God iets wat positief is of negatief is? Dis positief, dis wonderlik. Dis wonderlik om die Here te kan vrees. Luister wat sê die psalmdigter. Psalm 2 vers 11, dien die Here met vrees. Dien die Here met vrees en juig met bewering. Is dit hoe ons vandag die Here dien? Is dit hoe ons vandag die Here dien, dat ek werklik waar die Here vrees? Dat ek die Here vrees meer as enigiets anders in my lewe? Psalm 22 sê dieselfde, hy sê, julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakomelinge van Jakob vereer hom. Ja, vrees hom. Al die nakomelinge van Israel, vrees hom, prys hom. Vrees hom, prys hom. En dis my wonderlik as jy kyk weer na die Nuwe Testament. Jy hardloop weer na die Nuwe Testament toe. Jy hoor in die Nuwe Testament, vind jy 'n klompie disippels wat op die boot is. En daar's 'n storm en Jesus slaap. En dan maak hulle wakker. En hulle is bang. Hulle is bang. Was jy al op 'n storm op die see? Hy het op 'n stadium met een van die persone wat hier sit, het ek teen die suidooste in gery. So. Dit was hektiek. Okay, hierdie is 'n groot storm wat op die see is en hulle vrees, hulle is bang. Jesus slaap. Hulle maak hom wakker. Sy meester, ons gaan vergaan. Jesus staan op. Julle klein gelowiges. Hy sê, gaan lê, raak stil. Wat gebeur daarna met die disippels in die boot? Hulle vrees vir Jesus. Hulle vrees vir Jesus. Het jy dit gelees? Hulle vrees vir Jesus. As omstandighede jou laat vrees, het jy iets vergeet. Jesus is aan boord. En die oomblik as jy besef, Jesus is aan boord, en jy vrees hom, wat gebeur met die storm? Die storm kan nog steeds woed daar buitekant. Die situasie kan nog niks verander het. Jy kan nog steeds in die finansiële selfde krisis wees, by die werkende krisis wees, wat dit ook al is. Die oomblik waar jy besef, Jesus Christus is op my boot, hy is in beheer van alles, wat gebeur met jou? Jy vrees hom meer as die situasie? Rustiger. Partykeer moet ons vir mekaar sê, wie's op jou boot? As ergens fout op die boot. Daarom sê Psalm 3 vers 7, ek sal nie vrees vir 10.000 van mense wat rondom teen my staan nie. Ek sal nie vrees as daar 10.000 mense rondom my staan nie en hulle almal wil my verwoes. Ek sal nie vrees nie. En deur die geskiedenis het mense wat kinders van die Here is, het na die brandstapels toe geloop, hulle het al hierdie goeders gedoen. Hoekom? Want hulle het God meer gevrees as die brandstapel. Hulle het God meer gevrees as die gevangenis. Ek dink dis ons probleem vanmôre. Ek dink ons is besig om meer ander goeders te vrees as wat ons vrees die lewende God. As Jesus praat met sy volgelinge in Matteus 10, sê hy vir hulle, vrees hulle dan nie, vrees nie die mense nie. Want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie, en verborge wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, vertel dit in die lig. En wat julle hoor in die oor hoor, verkondig dit op die dakke. En moenie vrees
vir die wat die liggaam doodmaak nie. Moenie vrees vir mense wat jou liggaam kan doodmaak nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Vrees hom. Wie wat gaan na daai gedeelte? Die hele ding van, as jy my naam nie bely voor die mense nie, sal ek eendag jou ook nie bely voor my Vader wat in die hemel is nie. Vrees my. Vrees God. In Eksodus moet hulle 70 manne aanstel, saam met Moses. Wie was een van die vereistes van die manne wat hulle moet aanstel om saam met Moses te regeer? Luister hierna, Eksodus 18 vers 21. Maar kies jy uit die hele volk bekwame manne wat God vrees. Okay, so die eerste persoon, as ek wil weet, hoor hierso, is jy geskik vir die posisie om vir God te werk? Dan wil ek die eerste vraag vir jou vra is, vrees jy die lewende God meer as enigiets anderste in jou lewe? As jy die Here begin vrees in jou lewe, volg daar ongelooflike klomp geestelike dinge in jou lewe wat daarmee saamgaan. Vrees die Here? Eerstens, as ek die Here vrees meer as enigiets anderste, sal ek niks meer voor bang wees nie, alleenlik sal ek saam met God wandel en ek sal hom alleenlik vrees. As ek vir God vrees meer as iets anderste, sal daar altyd vreugde in my lewe wees. So die oomblik in jou lewe, toets dit in jou lewe. As jy by 'n punt kom in jou lewe en jy ervaar, jy's nie besig om vreugde in jou lewe te ervaar nie, wat weet jy wat is fout? Ek vrees nie God meer as die situasie. Daar's nog wat volg. Psalm 25 vers 12 sê vir ons, wie tog is die man wat die Here vrees? Wie tog is die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. It's amazing, nie? So as jy in 'n situasie kom en jy weet nie wat 'n besluit om te neem nie, jy weet nie wat om te doen nie, wat sê die Bybel vir jou? As jy die Here vrees in daai situasie, meer as die situasie self, jy vrees hom. En jy sê, Here, ek wil nie die verkeerde besluit neem nie, ek vertrou U, ek wil doen wat U van my vra. Wat sê die Here, wat sal hy vir daai persoon doen? Hy sal hom wys. Hy sal vir hom wys die weg wat hy moet loop. So al wat jy moet doen is raak rustig en God sal vir jou die pad oopmaak. God sal vir jou die weg wys. Spreuke 8 vers 13. Die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. So, een van die eienskappe wat ons gepraat het oor die vrees van die Here beteken, as ek die Here vrees, meer as enigiets anders, dan het ek ervaar vreugde. As ek die Here vrees, gaan ek haat wat sleg is. So as ek hou van wat sleg is, dit wat vir God 'n haat is, dit wat God haat, dit wat vir hom afskuwelik is, wat hy in die Bybel sê, ek haat dit. Okay? As ek hom vrees, dan sal ek dieselfde haat as wat hy haat. As ek nie dieselfde haat as wat hy haat nie, wat gebeur met my lewe? Wat sê dit van my lewe? Ek vrees nie God nie. En jy gaan nou sien dat al hierdie goeders het te maak met 'n volk wat op die ou ende nie in die rus ingegaan het. 'n Volk wat nie in die rus kan gaan nie, is 'n volk wat nie vir God vrees nie. 'n Persoon wat nie vir God vrees nie, gaan nooit in sy rus nie. Het nooit vrede in sy lewe nie. Haat wat sleg is. Daarom sê Spreuke 14 vers 2, wie in sy opregtheid wandel, vrees die Here. Wie in die opregtheid wandel, vrees die Here. In Romeine 3 praat hy oor die wêreld. En wat sê God van die wêreld? Wat is die kenmerk van die wêreld? Romeine 3 vers 18, daar is geen vrees van God voor hulle oë nie. Jy kan dit sien. Mense vrees nie vir God nie. Mense vrees nie dat hulle eendag voor die oordeel voor God gaan staan nie. Mense vrees nie meer vir God. Kom ons gaan terug na die gedeelte. Verstaan ons wat vrees nou beteken? Nou, vanmôre wil ek hê as jy uitstap, as jy ooit hoor die woord vrees, wil jy sê dit is 'n wonderlike eienskap van 'n kind van die Here. Okay? Dis 'n wonderlike eienskap.
Dis een van die beste eienskappe van 'n kind van die Here. Ek soek 'n kind van die Here wat die Here vrees. Want as hy die Here vrees, alles val net in plek daarna. Die oomblik as jy die Here vrees, volg jy hom. Jy hardloop nie weg nie, jy raak soos Dawid, jy prys die Here, jy loof en prys hom want hy is groot. Prys die Here. En daarom is die Hebreers skrywer skryf vir die mense en hy sê ek wil hê julle moet vrees. Ek wil hê julle moet weet daar is 'n rus wat vir julle lê en ek wil hê julle moet ingaan vanmôre. Ek wil nie julle moet eendag uitsluit nie want hierdie rus is amazing, maar vrees as jy nie daarin gaan. En daar's twee tipe mense waarvoor die Hebreërs skrywer definitief voorgeskryf het. Net soos daar twee groepe mense is vanmôre hier. Die een groep is nie gelowig nie. Daar's baie mense wat kerk toe kom wat nie gelowig is. Dis die een groep. Die ander groep is gelowiges. Die boodskap kom na al twee toe. Die boodskap sê vir die persone wat in die wêreld is, pas op. Jou einde kan aanbreek. Vanmôre kan jou einde aanbreek as jy gereed. Vir die persoon wat 'n gelowige is, word daar gesê, hey, is jy nie rus? Lewe jy in die rus? Het jy vrede in jou lewe? En daarom in 2 Korintiërs 5 skryf Paulus in die gemeente en hy sê, omdat ons dan die vrees van die Here ken, probeer ons om die mense te oortuig. Dis ook een van die eienskappe van 'n kind van die Here. As jy die vrees van die Here het in jou lewe, wil jy mense oortuig. Asseblief verander jou lewe. Asseblief kom tot 'n inkeer. Asseblief stap die pad saam met die Here. Jy weet wat vir hulle voor. Maar die woord sê Hebreërs vir ons het hierdie mense niks gebaat nie. En die rede hoekom het hulle nie gebaat het nie, is nie omdat hulle nie elke gereeld tekens van die Here gesien het nie. Dis nie omdat hulle nie gereeld die boodskap van die God gehoor het nie. Om die waarheid te sê, God het so duidelik met hulle gespreek, dat toe hy met hulle op 'n stadium praat en hulle sien alles wat gebeur by die berg en alles wat bewe en alles wat daarmee saamgaan, sê hulle vir Moses, praat jy net asseblief met die Here. Dis die verkeerde vrees. En daai vrees verander nie jou lewe nie. Daai vrees is net, jy wil nie naby die Here kom nie, maar jy wil nie jou lewe verander. Johannes 12 vers 48 sê, wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat hom oordeel. Die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. So dis die gevaarlike. Die gevaarlike is dat elke Sondag as ek die evangelie hoor ek die woorde van God en gee ek ag daarop. Want ek gaan eendag voor die woorde van God gaan ek skuldig bevind word of onskuldig bevind. Wat hy gesê het ek dit gedoen? So, moet ek God vrees? Absoluut. Hoe vrees ek God? Ek val in lyn met hom. Ek doen wat hy van my vra. Daar's vreugde in my lewe. Ek vrees niks van die wêreld nie. Ek vrees vir God meer as wat ek die wêreld of enige situasie vrees. Vrees ek vir God. En dit maak my ongelooflik rustig. En nou kom ons by rus. Okay. So, wil jy weet wat beteken rus? Hier gaan ons nou daaroor gesels. Wat beteken dan hierdie rus waarvan Hebreërs 4 vir ons vertel? Op die 7de dag het God gerus. Het God ooit gerus op die 7de dag? Het God ooit gerus? Ek wil gou vir jou die gedeelte lees en dan gaan ons gou daaroor gesels wat beteken hierdie rus, want dit is 'n mooi konsep as jy verstaan wat die rus beteken. Okay? As jy verstaan wat dit beteken dat ons ook 'n rus het in hom, die een wat ons vrees, gee vir ons rus. Dis amazing. Alright, so kom ons kyk gou Johannes 5 vers 17. En as jy Johannes saam met my deur gewerk het, sal jy onmiddellik onthou wat in daai gedeelte staan, of hoop so. Goed, kom ons kyk gou Johannes 5. Johannes 5 vers 17 staan die volgende. En Jesus het hulle geantwoord, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook.
Dis 'n aanhoudende. Het God, nadat hy geskep het, opgehou met werk. Imagine dit. Op die 7de dag het God teruggestaan en gesê, wel, nou kan al die atome maar doen wat hulle wil. Alles kan maar net aangaan. Ek het nou geskep, alles kan maar net aangaan. Wat sê die Bybel vir ons? Nee, hy het alles in stand gehou. Hy het alles beheer. Hy beheer daai kleinste ou atoompies in sy hande en hy beheer hom presies wat hy moet doen. Ok, so, het God gerus op die 7de dag? Nee, hy het nooit gerus. Wie wat is interessant, ons gaan nou by die res kom, maar interessant genoeg. Dat was die eerste dag en dit was oggend en dit was aand. Die tweede dag en dit was oggend en dit was aand. Die 7de dag, dit was oggend, was nooit 'n aand nie. Die rede hiervoor is dat die 7de dag het 'n bepaalde betekenis. Onthou as hy Kolossense skryf Paulus vir die gemeente, want baie van hulle wil teruggaan na die besnydenis toe. En hy sê vir hulle mense, die besnydenis, die feeste en al die goeders was 'n skaduwee van wat sou kom, die werklikheid is Christus. Die rus waarvan die Bybel praat is Christus. Die wandeling in die woestyn was saam met Christus die rots. Christus is oral in die Ou Testament. En nou gaan julle sien hoe amazing dit is oor hierdie rus. Wat beteken hierdie rus? Wat beteken die rus? Daar staan God het gerus op die 7de dag, maar ons weet God het nie eintlik gerus nie. En daai dag gewoon. En die ongelooflike is, daar was 'n rus gewees tussen Adam en Eva en God. Toe hulle nie tyd was. Toe hulle uit die tuin uit gejaag word, wat het gebeur? Toe is daar nie meer rus nie. Die 7de dag het God gerus. Hoekom het hy gerus? Want hy het geskep, en hy het die eerste dag geskep, en nadat hy geskep het, het hy gesê, dit is goed. As jy iets maak, en jy kyk daarna en jy sê, dit is goed, kan ek vir jou sê, 100% van die kere lieg jy. Jy kan iets goeds doen nie. Jy probeer dit naastaan moontlik, en jy kyk terug na dit, en jy kan miskien sê, is naby aan perfek, maar is nooit volmaak nie. God, as hy skep, maak hy wat? Volmaak. En daarom, na die eerste dag, sê God, dit is goed. Die tweede dag, dit is goed. So gaan God deur, en hy sê, dit is goed. En die 7de dag het hy gerus, hoekom? Want dit was goed, dit was volmaak. Alles wat hy gedoen het is volmaak. Nou luister baie mooi. Wat beteken dit dat die gelowige ook nou in sy rus kan ingaan? Die kruis van Golgotha. Die lewe van Christus op aarde, sy sterwe aan die kruis, sy opstanding. Wat het daarmee gebeur? Wat het met sy lewe gebeur? Wat hy geleef het, sy werk op aarde, wat het daarmee gebeur? Dis op my as gelowige oorgedra. Sy geregtigheid word my geregtigheid. Luister na hierdie gedeelte. Romeine 3, maak gou daar oop, is 'n amazing gedeelte. Romeine 3 vers 21. Op hierdie stadium in Johannes so begin bewe van opgewondenheid. Om so daai gedeeltes op te soek. Mense, hierdie is amazing. Ok, dit is soos roomys, sjokoladesous en hundreds and thousands. Wonderlik, daar's niks beter as dit. Want die oomblik as jy dit verstaan, dan verstaan jy die rus. Dis mooi. Romeine 3 vers 21. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Sy geregtigheid is geopenbaar sonder die wet. Wat was die Ou Testamentiese mens? Wat moes hy nastreef? Die wet. Nou is dit geopenbaar sonder die wet. Terwyl die wet en die profete daarvan getuig. So die hele wet en die profete het getuig van dit wat gaan kom. Vers 22, die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. So kom ons kyk geraak. So die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus. So wat gebeur met my as kind van die Here wat glo? Sy lewe verander is. Ek ontvang Christus se geregtigheid. Ek ontvang dit. Dis wat hierdie gedeelte sê, dis wat gebeur. Vers 23, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Almal het gesondig. Terwyl
klein babatjie nog in die mamma se maagie is hy klaar, vasgevang in sonde. Hy's klaar buitekant Kanaan. In 'n ongelowige wêreld is elke persoon wat gebore word is buitekant Kanaan. En daarom, as iemand nog nooit die evangelie in sy lewe gehoor het nie, maak dit nie saak nie, hy is nog steeds buitekant Kanaan. Niemand is in Kanaan gebore. Redelik die gelowige kind, daar's 'n gedeelte wat dit vir ons sê dat hy gebore word in Kanaan, maar hy besluit om te bly. En dit gaan daar waar wees dat hy gaan besluit om te bly. 1 Korintiërs 7 vers 14. Ek wil nie daaraan gaan. Ekskuus. Alright, maar wat wonderlik is almal word buitekant gebore, almal is buitekant Kanaan. En wat gebeur? Almal moet deur die Rooi See, die Jordaan gaan. Almal moet deur die Jordaan gaan. En die Jordaan is Christus. Soos alles Christus. En dis alleenlik deur Christus wat dit kan plaasvind in jou lewe, maar jy het nodig om in Kanaan in te kom. Niemand is daar in Kanaan nie, maar jy moet kom in Kanaan. En dis die oproep, kom in Kanaan. Dis 'n amazing plek. So daarom sê Romeine 3 vers 23, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Almal het gesondig. Is enig iemand wat hier sit wat nie sondig nie? OK. Wonderlik, so almal van ons is skuldig en elke persoon in die wêreld is skuldig. Vers 24, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is, sonder verdienste. Toe hulle in Kanaan ingaan, God het vir hulle gesê, ek wil hê julle moet in Kanaan gaan. Die eerste keer is hulle ongehoorsaam. Die tweede keer wat hulle ingaan, het jy al ooit gelees hoe het die Jordaan gelyk voordat die Israeliete deur die Jordaan getrek het? En God het verskriklike droogte gestuur en hulle van klippie tot klippie gespring. Nee, daar was ongelooflike reën. En God doen dit in die somertydperk waar dit baie reën en die rivier het geloop, baie sterk. Hoekom? Want geen mens kan deur die Jordaan gaan as God nie die Jordaan oopmaak. Dis die evangelie. Okay, so wat gebeur is? God maak die Jordaan oop. Nie ongelooflik is wat gebeur is, hulle stap in, die manne met die ark stap in en daar gaan die ark oop. God se teenwoordigheid maak die ark, maak die gedeelte oop en hulle gaan deur. Het enige van hulle toe hulle deur gestap het, kyk hulle terug na die Jordaan is oop en dan dink hulle by hulle self, maar dit was pretty awesome wat ons nou gedoen het. Ons is nou regtig waar om te dink, jare hierna sal mense sê ons het deur die Jordaan getrek. Was jy nie? OK, het niks met hulle te baie nie. Dis God wat dit gedoen het. Die gedeelte gaan nog aan. Vers 25 van die Romeine 3. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God, om sy geregtigheid te toon in die teenwoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wie uit geloof in Jesus is. So hoe word jy regverdig? Deur Jesus Christus. Hoe ontvang jy die geregtigheid? Dit beteken alles wat gedoen word in my lewe. Hoe ontvang ek dit die reg? Dat ek reg geleef het, is dit deur ek wat dit gedoen het? Nee, Christus se lewe van geregtigheid, hy die wet onderhou, word net so op my as kind van die Here net so oorgedra. En daarom is daar wat in die kind van die Here se lewe? Rus. Imagine dit, ek moet niks doen nie. Die Here maak die see oop en ek stap deur. Die Here maak nie. Al wat hy sê is, loop deur. Hy het dit bewerkstellig. In die kruis van Jesus Christus is alles bewerkstellig. Daarom, as ons na Kolossense 2 vers 17 gaan kyk, 16 en 17 gaan kyk, ons blaai vanaf daarna. Dan gaan ons net gou daarna kyk, voordat ons aangaan. Kolossense. Efesiërs, Filippense, Kolossense. Kolossense 2.
Vers 16 sê, laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank of met betrekking tot 'n fees of 'n nuwe maan of 'n Sabbat nie. Al hierdie Ou Testamentiese gebruike. Die Here sê, moenie laat mense julle beoordeel rondom hierdie goeders nie. Hoekom nie? Wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge, maar die liggaam behoort aan Christus. Die Sabbatsdag. Hoekom vier ons nie meer die Sabbatsdag nie? Elke dag is 'n Sabbatsdag. Elke dag is 'n rus. Waarom is dit 'n rus? Want ek het in die beloofde land ingegaan. Ek is in Kanaan en hier waar ek in Kanaan is, het ek rus tussen my en God die Vader bewerkstellig deur Jesus Christus en dit gaan nie meer oor my dade nie, maar oor hom wie se dade op my oorgedra word en daarom het ek rus die res van my lewe. Ek is in rus. Maar nou, net daarna dat hy dit gesê het, want dis dieselfde met die vrugteboom. Ons het altyd die probleem met die vrugteboom en die hele gedagte van, okay, so dit beteken, nou kan ek maar aanhou lewe soos wat ek lewe. Nou kan ek maar aangaan. It's great. Die interessante is dit daarna sê Hebreers skrywer, laat ons dan ons beywer. Klink dit soos 'n werkwoord. Laat ons dan ons beywer. En nou sê jy, maar ek dog was nie meer werk nie. Toe hulle in Kanaan ingegaan het, nee, dink gou mooi daaroor. Toe hulle in Kanaan ingegaan het dit enigiets met hulle uit te waai gehad? Nee. Het die werk wat daar plaasgevind het, Jerigo mure, enigiets met hulle uit te waai? Ek meen hulle doen die dwaasste ding in oorlog. Niemand doen dit in oorlog nie. Jy stap om die vyand se den. Nee, elke dag een keer. En dan die 7de dag 7 keer. Hoekom die 7de dag 7 keer? Okay. Die rus wat daar gaan plaasvind is amazing en dan die volgende oomblik bewe die mure, God laat dit doen. En die hele stad val aan mekaar in. En nou wat gebeur in die res van hierdie landstreek van Kanaan? God sê vir hulle, julle is nou in Kanaan, maar wie wat is interessant genoeg, hy sê vir hulle eerstens, ek gaan nie al die mense van Kanaan op een oomblik uitwis nie. Weet jy dit? Hy sê dit, okay? Wat was die rede hoekom God gesê het, ek gaan nie al die plekke op een oomblik uitwis in Kanaan nie? Want hy het gesê die diere, die wilde diere gaan oorneem. Dit is ook amazing vir ons as kinders van die Here, ons is nou in Kanaan. So wat gebeur in Kanaan is nou moet daar oorwinning behaal word. Oorwinning oor sonde. Sonde in my lewe. Is daar klaar oorwinning daaroor behaal? Ja, Kanaan is klaar gegee. God het die belofte gemaak, Kanaan is julle sinne. Is klaar, is gegee. Toe ek kind van die Here word, toe die Here daarop geteken, jy is my kind Johan en jy gaan hemel toe. Daar's nooit weer 'n dag wat ek hoef te twyfel daarin nie. Daar's nooit 'n dag wat ek hoef te twyfel dat sy geregtigheid my geregtigheid geword nie. Dit het klaar plaasgevind. Maar terwyl ek besig is om te lewe, wat wil ek doen hier in Kanaan terwyl ek hier is in die rus? Ek wil enigiets wat my rus versteur, wil ek doodmaak in my lewe. En nou begin daar 'n pad saam met Christus gestap te word. En wat gebeur in die pad saam met Christus? Nou is daar dinge wat besig word om doodgemaak te word in my lewe. Maar die wonderlike is, imagine die Here sit 'n flashlight aan, die oomblik as jy tot bekering kom oor jou lewe. En daar skyn 'n helder lig op jou totale lewe, al jou sondes. Wat sal gebeur? Jy sal hardloop. Daar's geen manier dat jy naby God kan kom nie. Want jy weet hoe gebrekkig jy is. So wat doen God in sy genade? Hy zoom in een plek in jou lewe op en hy gooi die lig daar. Hy sê, Johan, daai ding, ons moet dit oorwin. Hy sê, Here, daai ding is taaf. Hy sê, onthou jy Jordaan? Onthou jy hoe die Jordaan opgegaan het? Onthou jy, hoe het jy hier gekom? Ek gaan dit wegvat. Ek gaan jou oorwinning gee daaroor. Al wat jy moet doen is jy moet daarteen stry, maar ek gaan nie oorwinning gee. So gaan jy uit en gaan fight. En dis wat hulle gedoen het. Hulle het oral gekom en hulle het gaan fight, hulle het oorlog gemaak. En daarom een van die dinge wat die Bybel vir ons sê is, trek julle wapenrusting aan. Ons moet ons wapenrusting aantrek. Maar wat is wie bring die oorwinning? Dis God bring die oorwinning. So ek gaan uit en ek besef, ek gaan daar staan, Here, hierdie ding is
hierdie ding is 'n gevaarlike ding in my lewe, ek wil dit oorwin, want daai ding steel my rus. Enige sonde steel jou rus. Is nie so nie. Enige sonde steel jou rus. Daar's 'n sonde in jou lewe wat jy weet is besig om jou rus te steel. En die Here is besig om vanmôre so 'n flashlight op te sit en sê, daai ding in jou lewe, ek wil hê dit moet aan my behoort. Ek wil hê jy moet dit vir my gee. Want net ek kan vir jou oorwinning oor daai ding. En dan kom jy voor die Here en sê, Here, ek gaan oorlog voer teen daai ding in my lewe. Ek gaan daarteen stry. En ons gaan later in Hebreers kom waar hy sê, julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied dat dit vir julle saak oor lewe en dood gegaan het. Hierdie ding in my lewe is so erg vir my, omdat ek vir God vrees. Dat ek dit nie net alleen haat nie. Ek soek dit nie meer daar nie. My rus saam met God wat bewerkstellig is deur Jesus Christus. En alles wat hy gedoen het, het hy bewerkstellig. Hierdie ding is besig om my rus weg te vat. En as ek oorwinning daaroor kry, dan weet ek, gaan ek in daai area in my lewe rus ervaar. Man en vroue, trek aan julle wapenrus. As jy kind van die Here is jy in Kanaan? Ja, jy is in Kanaan. Het jy verdien om in Kanaan te kom? Nee. Maar die een wat jy vrees, was die een wat voor jou uitgestap het. En die een wat die Jordaan oopgemaak het. En nou sê hy, volg my. En ek wil vir jou rus gee. Miskien is hy vanmôre besig om vir jou te sê, waarom het jy nie rus in jou lewe? Wat is dit wat jou rus wegvat? Gee dit vir die Here. Sê Here, in enige laaste deeltjie wat oorbly daar in my lewe, gaan ek verwoes met die krag wat U vir my sal gee. Ek wil daai ding oorwin, want ek kan dit alleen net doen deur U wat die mure gaan laat bewe. Maar ek gaan dit aanval. Wetende, U gee oorwinning. Amen. Kom ons buig ons hoof. O Here, vrees ons werklik waar vir U. Vrees ons U meer as enigiets anderste in die wêreld. Hoe klein sal ons probleme nie lyk, as ons besef hoe groot ons God is. Hoe klein word Goliat nie, as Goliat voor God staan. O Here, die wonderlike vir ons as U kinders is dat U vir ons in Kanaan ingebring het. En dit was alles U werk. En U kyk na ons vanmôre, net soos wat U kyk na U werk wat U gedoen het in die 6 dae en gesê dit is goed. Het U gekyk na Golgotha en daarom het U vir Jesus opgewek uit die dode uit op die Sondagmôre. Want dit was goed. Dit was volledig. En ons as die kinders weet dat die Here Jesus se totale lewe word op ons oorgedra. En daarom as die Vader na my kyk, dan sê hy, Johannes volmaak, dit is goed. Here, U is 'n awesome God. Wat bemoeienis maak met 'n wurm soos ek. Ek wil alles wat in my lewe stryd bring tussen U en my, wil ek doodmaak deur die krag wat U alleen sal gee. Want Here, ek weet, U woord sê U sal my gewillig maak en U sal my in staat stel om dit te kan doen. Ons loof en ons prys U naam.